interesting. Baie dankie en daarvoor is ek dankbaar. Baie dankie Morgan vir daai mooi woorde. Ons waardeer dit. Ons is dankbare moeders hier so, Gerald. Kyk, dis amper moedersdag. Tingeling, tingeling, net gou gou 'n reminder, papas, kinders, vir jou ook. Papa, het jy planne daar so 'n plek vir mammie? Wie sien van ons luisteraars vir jou hier? Ag, maar dit is net was soveel wonder en opwinding en baie leer en baie groei en dit Championships in Mauritius for early next month. Seminar is still...